Gigi, I literally leave you alone for like 5 minutes to just book a courier and you just... Sal, jy gaan nie na my toe toe ek kom byt nie. Hoekom lê daar goeders oral, Gigi? Het jy nou weer terug heel bo geklim en alles afgegooi, want net omdat jy kan? Hoekom is jy delightful? Jy maak jy is a handsome good boy. Well, hy is a handsome boy. Nie so baie a good boy nie, maar a cutie boy. Hi. Hoe kan ek kwaad wees vir jou al maak jy so moersig gemors? Elke dag. Huh? Cheeky. Kom binne. Gigi. Jy weet daai is air purifier box, nee? Wat ek supposed is om te hou vir as die box breek. As die machine breek. Gigi, waar's jy? Gigi. You know, the air purifier box is destroyed. Het jy jouself geniet? Jy weet, dit is nou eers 9:30, nee? En jy het al die toys afgegooi 3 keer. Hierdie box destroy. En